Goeiemôre almal. Ek wil vandag so 'n bietjie praat oor drie areas wat Satan tans mense op aanval. En dis nou in geen spesifieke volgorde nie. Die eerste een is huwelike. Dis 'n ding wat werklik waar oral waar ek gaan ervaar en hoor ek van mense met huwelikprobleme, want dit is presies, dis een van die areas wat hy aanval. 'n Tweede area is mense se gesondheid. Mense is siek, dit gaan nie goed nie, maar dis ook een van die areas. En 'n derde area is finansies. Dis ook 'n area wat hy baie sterk aanval. Nou, ek wil eintlik 'n vierde een hier bysit. En dis iets wat die Heilige Gees verlede week met my gedeel het. En dit is dat die Heilige Gees vir my gesê het dat, ek moet reg wees, want die vyand is besig om traps te stel vir my om my te vernietig. Nou, as die Heilige Gees so iets sê, is dit nie net vir my nie, dan weet ek dit is vir elke Christen. So wees wakker vir dit, wees wakker, wees wakker. Daar gaan definitief, hy probeer om ons te vernietig. Nou, as ons so vinnig kyk, wat kan 'n mens doen omtrent jou huwelik, as dit aangeval word? Maak seker, huwelik en gesondheid wil ek eintlik saam, wil ek sommer saam noem. En dit is dat daar is obviously, daar's baie skrifgedeeltes in die Bybel. Ek gaan nou nie nou tyd om by alles uit te kom nie, maar daar is demone betrokke. Of in jou huis, of in jou liggaam. Meeste van die tyd is dit in jou huis. Dis goed wat in jou huis is. En as daar 'n bakleiery onder julle is, heeltyd in die huwelik en wat ook al, en die een blameer daai een en wat ook al. Selfs met jou gesondheid, jy kan maar weet, die vyand is besig om te werk, hy probeer julle vernietig. So wat doen jy? Kry jou huis skoon, dryf uit wat uitgedryf moet word, hulle hoort nie daar nie. Maak jou huis skoon, laat die vrede van God, laat die Heilige Gees jou huis kan vul, laat die engele daar kan inkom. Prys God gereeld in jou huis, want dis hoe jy engele inbring. Doen prys en worship in jou huis. Dis alles hoe jy engele inbring, en hulle verwyder, hulle help met die verwydering van die vyand uit jou huis uit. Finansies, ja, dis 'n tawwe ene. Sorg maar net dat jy nooit negatief praat oor jou finansies nie. Moet nooit sê dit gaan sleg nie, al gaan dit nie goed nie. Gee jou volle tiende, bring jou offerandes, en ons vertrou vir God om die res dan te doen. So, wees wakker vir hierdie aanvalle van die vyand, en mag jy 'n mooi dag hê.